Hierdie is Landbou Weekblad se weerwenoot video vir Ohrigstad Burgersfort. In kort, humiditeit bereik hoogtepunte teen 100%. Risiko vir swamdruk is hoog. Hier is die besonderhede. Sedert Januarie het ons 583 mm reën gehad, 84% meer as die 5-jaar gemiddelde. Groeigraad dae staan tot dusver op 1389. Dit is 84 graad dae laer as die 5-jaar gemiddelde. Die laagste temperatuur wat voorspel word is 5,9 grade. Die hoogste is 25 grade. Die grootste dag tot nagwisseling is sowat 19 grade, wat redelik groot is. Skerp wisselings van die aard stres die gewas en kan groei en blomontwikkeling beïnvloed. Geen reën word die week verwag nie. Al die vog kom uit besproeiing. Die ergste winddag is donderdag met ongeveer 12,5 km/h. Vermy spuit op daardie dag. Die res van die week bly onder 15 km/h. Let op windrigting, windvlae, temperatuur, humiditeit en delta T voor jy spuit. Verdamping is die hele week onder 4 mm. Waterbehoefte is matig. Huidige skedules behoort gemaklik te werk. Humiditeit is meestal hoog en blaarnatheid gaan maandag matig wees. Dus is die kans vir swamdruk sterk. Onder die toestande kan swaminfeksies vinnig versprei op vatbare blokke. As jy een ding doen, oorweeg dit om die stil, droë weer te gebruik vir 'n voorkomende swamdoder toediening. Hierdie weerinligting is gebaseer op werklike data vanaf meetstasies. Die data word deur TerraClim skoongemaak en geverifieer. KI-interpretasies word deur grondwaarheidsdata onderlê, aangedryf deur Villa Crop Protection. Hierdie verslag is met die hulp van kunsmatige intelligensie gegenereer en is nie professionele advies nie. Gaan na weather.villacrop.co.za en kies die weerverslag vir jou streek.